Daar het hierdie week 'n video die rondes gedoen hier in Suid-Afrika, waarin 'n leeu met 'n bakkie gestamp word in die Kruger Wildtuin. Nou, sosiale media was vol woede en verontwaardiging teenoor die bestuurder wat glo so ongeduldig geraak het met die hoope karre wat stil gestaan het om na die leeu's te kyk, dat hy in sy soeke na 'n roete tussendeur die karre eenvoudig net die leeu gestamp het wat voor hom gestop het. Wat vir my opvallend was, is hoe vinnig ons almal kan saamstem dat die optrede van die drywer nie reg was nie. Ons almal stem saam dat die persoon eerder net geduldig moes gesit het en gewag het totdat die leeu verbygaan. En so staan ons baie maklik saam as dit kom by enige vorm van dieremishandeling of diereminagting. Maar wat hartseer is dat as dit kom by die minagting van ons medemens, lyk dit nie vir my of ons so gepla is nie, want ons lewe immers in 'n individualistiese samelewing, nie waar nie? Solank ek net nie laat is nie, of ek ingedoen of beledig of gekleineer word nie, gee ek nie regtig om of dit met jou gebeur nie. Ek kom eerste, ek is haastig, my tyd is belangriker as jou tyd, daarom ry ek oor die rooi lig en jy wat sit en kyk vir die groen lig moet eers wag vir my om verby te kom. Ek gebruik nie my flikker nie, jy moet maar raai of ek wil draai of nie, want ek kom eerste. Ek dink nie die optrede in die Wildtuin is 'n geïsoleerde insident nie. Ja, dit was verkeerd en ons almal is vinnig om dit uit te wys, maar jy sien dit waarskynlik daagliks, oral waar jy ry. Miskien ry jy ook so, want dis hoe ons werk, dis hoe ons dink. Almal druk in, so hoekom moet ek in die ry gaan staan? Dit laat my dink aan 'n gedeelte in Rigters 21. Voordat Israel 'n koning gehad het God hierdie rigters of hierdie leiers gestuur om die volk te probeer lei. En ek sê probeer lei, want aan die einde van die boek sluit dit af met die woorde: in daardie tyd was daar geen koning in Israel nie. Elkeen het gedoen wat reg was in sy eie oë. Nou, hierdie vers beskryf vir ons net 'n tydperk van morele chaos in Israel se geskiedenis, waar daar geen gesag of leierskap was nie, en mense het net gedoen wat vir hulle reg gelyk het. Klink dit nie maar soos ons vandag nie? Ek doen wat reg is vir my. Ek het nie tyd om te dink aan hoe my optrede die mense rondom my beïnvloed of die konsekwensies daarvan nie, solank dit my net in 'n beter posisie plaas. Die hartseer vir my in daardie teks lê by die gedeelte wat sê, in daardie tyd was daar geen koning nie, so elkeen het gedoen wat reg is in sy of haar eie oë. Ek glo, almal wat hierdie video kyk, sal saamstem dat ons vandag is nie koningloos nie. Maar as ons eerlik is met onsself, sal ons kan saamstem dat ons koning meeste van die tyd teleurgesteld is oor hoe ons mekaar hanteer in die gejaag om eerste te wees. So dikwels tree ons op asof ons enigste maatstaf van reg en verkeerd ons eie opinie is. Maar as Jesus Christus jou koning is, ons koning is, dan het jy 'n maatstaf van reg en verkeerd, of eerder wat dan van jou verwag word. Gaan kyk in jou Bybel, sy voorbeeld, sy leringe, hoe hy ons lei om nie soos die wêreld te wees nie, maar om anders te leef vanuit naaste liefde. Ons het Jesus Christus as koning, so ons het die verantwoordelikheid om sy waardes van liefde, respek en geduld uit te leef. Jy het elke dag die keuse om of soos die wêreld te leef en net om te gee oor jouself en jou mense, of om soos Jesus te leef en jou naaste lief te hê, vir jou vyande te bid en die geringstes van die samelewing eerste te stel. Kom ons vra onsself 'n bietjie meer af, hoe kan ek vandag iemand anders eerste stel, iemand anders lief hê soos wat Jesus my lief het? Dalk beteken dit net om bietjie meer geduldig en bedagsaam te wees op die pad, of dalk om net 'n bietjie tyd te maak vir iemand wat brood nodig het. Onthou, jou opinie oor wat iemand anders doen, gaan nie die wêreld verander nie. Jou eie voorbeeld gaan. Tot 'n volgende.